Jakobus hoofdstuk 3, jy het al die achtergrond, ek neem aan die vir julle wat in die eerste sessie of twee met ons was nie, het julle bietjie opgevang en self een bietjie gaan kyk, nou weet wat die achtergrond was. Net weer baie vinnig, Johannes, die verskillik Jakobus, die broer van Jesus, wat hierdie boek geskryf het, waarskynlik in jaar rondom 62 na Christus, die keizer Nero nog regeer het, hy het waarskynlik aan mense recht oor die antieke wereld geskryf destijds, maar hy het sekerlik ook sy gevolg gehad, locally, met wie hy met gepraat het, en die apostels en die leraars het allemaal maar hulle kringetjies van mense gehad, gemeentekies gehad, en hulle eie invloedssfere gehad, en die groter ouwens, soos die apostels, en so, en dit sit Johannes in, en Jakobus, en Petrus, en hy ons, hulle het allemaal skole gehad, meeste van hulle, wat om hulle gebouw was, of tenminste denkstrome, as het nie formele skole was. Ok, so, ons begin vanavond met Jakobus, ons 3, ons het die eerste twee weke die inleiding, of die eerste week die inleiding gedoen, kyk na die eerste hoofstuk, waar daar eigenlijk baie van die topics wat die rest van Jakobus voorkom, word in die eerste hoofstuk al introduced, toe die tweede hoofstuk lang, ons gaan kyk oor, dat ons nie superficial moet wees nie, oppervlakkig moet wees nie, dat ons nie uiterlik moet oordeel nie, maar dat ons op die binneste moet oordeel, ons kom vanavond weer so'n bykie daar uit, by gedeeltekie. Ok, so kom ons begin hier, so jy gaan sien in hoofstuk 3, as jy die 83 vertaling het, of dat selfs van die later is, dan sal daar staan beheersing van die tong. Dit is waar ons begin. Kom ons lees die eerste net die eerste vers of 2, en dan gaan ek vir ons een bykie net kommentaar lewer oor wat hier besig is om te gebeur. Jakobus hoofstuk 3 vers 1, my broers, julle moet nie allemaal leermeesters wil wees nie, want julle moet weet dat ons wat leermeesters is strenger as ander beoordeel. So die hoek waarvan af Jakobus oor die tong praat, is die hoek vanuit leraars en leiers in die gemeente. Nou is daar van dis wat hy voel, julle is nie leraars, excuse, in vir leierskap posities nie, dit geld net soveel vir julle ook. Maar hierdie gedeelte oor die tong, ek wil geld vir absoluut enig iemand vir ons. Maar in hulle specifieke context, het hulle een probleem gehad waar leraars met mekaar gaan competeer. Trouwens, in die eerste eeuw is daar vir ons getuienis dat in sekere areas het leraars, was daar een ooraanbod van leraars. En hoe het jy geweet is een leraar? Wel, as mense vir jou begin sê, jy is nogal slim, jy is nogal geestelik, jy is connected met die Here en ek luister nogal na wat jy sê, en dat mense na die mense kom luister en so het van hulle eenvoudig hulle eie crowds opgebouw. Partij van hulle klein groepies gehad, wat hulle gelei het, tussen 5 en 15 mense, ander mense het groter aanhang gehad, 30, 50 mense, en ander mense het oor een baie, baie wye spectrum met hulle aanhang gehad. En wat Paulus nou, wat Jakobus nou hier so sê is, hy probeer die ooraanvraag van leraars beheer. In hierdie leraars wat met mekaar begin interaksie het hulle begin kompeterend raak, omdat daar een ooraanbod was, op sekere plekke. Dit was nie ooral so nie, want tenminste in die plekke waar Jakobus gewoon het, Jerusalem, groot deel van Israel, Klein-Asië, gedeeltekies van Rome was nie selig geweest, in Antiochie was het verseker goed, gewees, die Antiochie wat ons in Syrië kry, was twee Antiochies, een in Syrië en een in Klein-Asië, en so hierdie mense begin kompeterend raak met mekaar, en Jakobus probeer dan eigenlijk afraai om allemaal te wil leraars wees, want daar het uiteraard in die dag in geval daar voordele saamgekom daarmee om een leraar te wees. Jy het een bietjie aansien wat jy het by sekere mense. Jy het ook financiële voordeel wat jy daar krij, want as jy hulle die rol, die modelgevolg van die cynische wysgeere en die filosofe in die antieke tyd, as jy enigszins een crowd gehad het wat gevoel het dat jy bied iets, dan kan jy vir die geld vraag. Dis hoe die antieke tyd gewerk het. Paulus bevestig dit eigenlijk in 1 Korintiërs 9. As hy sê die predikers van die woord of die dienaars in diens van die evangelie het die volste reg om hulle bestaan te maak financieel uit die evangelie uit. Hy sê dat ons mag gedoen. Sy hele punt is daar in 1 Korintiërs 9, dat hy self het nie doen. En daarom sê hy, hy is baie vryer, is die ouders wat het wel doen. Ok, so dit is so'n bykie van die eerste eeuwse achtergrond oor die hele ding
van leraars wees. So hy sê vir hulle, wie wat, jy moet nie allemaal wil leraars wees. Jy moet onthou net, hy sê, dit lyk dat nou of jy bietjie finansies het, en of jy bietjie aansien het, maar jy moet onthou, in die Here se oë word leraars swaar geoordeel, as ander mense. Dis waar, dit is konsekwent waar. Jy kan gaan kyk in die Ou Testament, Jesaja praat oor, Jeremia praat oor, Esegiel praat oor, dat die herders van die nasies, die herders van Israel, gaan swaarder geoordeel word, hulle wat die geestelike leiers was, die priesters, en mense wat veronderstel is om die mense te lei, hulle gaan swaarder geoordeel word, hulle, kom ek sê so, hulle het meer aanspreeklikheid as die ander, want hulle, wat hulle is veronderstel om van beter te weet, en die invloed wat hulle het, is soveel groter, as 'n individu wat sê nou maar, nie daai angle het. So hy probeer mense afraai, hy sê, jy sê nie dit doen nie. Jy kan dit ook bijvoorbeeld, in die Nieuwe Testament kan jy dit goed sien. As jy bijvoorbeeld kyk na handelinge, Matteus 11, dan sê Jesus vir sy disipel, vir allemaal, kom na my toe, allemaal wat uitgeput en oorlaai is, enige iemand wat uitgeput is, wat leiding nodig het, wat rus nodig het, wat compassion nodig het, jylle kan in die Here toe kom. Maar as jy kyk bijvoorbeeld in 1 Timotheus 3, waar Paulus die rol van ouderlinge in die jakens bespreek, 1 Timotheus 3 en ook in Titus 1, dan sien jy, Paulus sê, enig iemand kan een leier wees. Een leier moet onberispelik wees, sê in 1 Timotheus 3 vers 1, getrou aan sy vrou, hy moet nie een drinker wees nie, hy moet sy kinders goed opgevoed het, hy moet gelovige kinders hê, hy kan nie rebelle wees nie. Met ander woorde, die standaarde van leierskap is in die Nuwe Testament en Ou Testament hoër as die van gewone disipelskap. So een leier moet die navolging van Jesus, moet hulle in hulle extreme vorm, of extreme is verkeerde woord, in hulle volledige vorm, moet hulle kan modelleer. Beteken nie, een leier moet perfect of volmaak wees, het beteken net, hulle moet kan sien, hierdie persoon leef op 'n hoër standaard. Hy kom van 'n ander plek af. En daarom sê hulle ook, sê die Nuwe Testament ook, dat leiers, daar is een groote verantwoordelikheid op leiers. Natuurlijk is die omgekeerde ook waar. In 1 Timotheus 5 sê Paulus vir die ouwens, dan Timotheus' gemeente, daar in Efese, dat die leraars wat goed doen, moet ook dubbele erkenning kry. So leraars wat goed doen, moet erkenning kry. Mense moet vir hulle sê, baie dankie, dit beteken vir ons iets. Het beteken nie, leraars moet hulle identiteit begin bou op 'n gesoft souperei nie. Dis nie wat ons van praat nie, maar hy sê, as in 'n liefdevolle gemeenskap moet mense mekaar kan waardeer en moet mense dit vir mekaar kan sê. Maar die omgekeerde is ook waar. As jy fout maak en jy misbruik jou mag en jy misbruik jou invloed, dan is dit 'n terrible, terrible ding en vir die Here is dit nie gaaf. Alright. So, dit is net hoofstuk 3 vers 1. Net om dit so bietjie in die konteks in te bring van die Nuwe Testamentiese verstaan van leierskap en van leraarskap. Vers 2. Hy sê, ons struikel allemaal in baie opsigte. As iemand nooit struikel in wat hy sê nie, is hy volmaak, by magte om ook sy hele lichaam in toom te hou. Hy sins veel, eintlik so bietjie hier so nou, die eerste Joodse mense het snaakse maniere gehad, hoe hulle gepraat het oor volmaaktheid. Miskien is volmaak nie die regte vertaling, en die woord, is die Griekse woord teleos, wat daar gebruik word. Dit beteken regtig volmaak nie. Volmaak is nie 'n slegte vertaling nie, maar dit beteken eerder volledig. Met ander woorde, beide Paulus en Jakobus het geglo, ons kan nou reeds hier ons potensiaal bereik, ons volle potensiaal, ons kan ten volle vir die Here leef. So hy sê eintlik hier, hy split met ander woorde die mense met wie hy praat op in twee, en spesifiek hierdie leraars wat nie die vrug van die gees het nie, leraars wat dit vir hulle eie gewin hierdie posisie bekleed, en ander ouens wat in nederigheid leef. En hy sê eintlik, as hy sê, ons struikel allemaal in baie opsigte. En dan sê, as iemand nooit struikel nie, is hy volmaak en by magte ook sy hele lichaam in toom te wees. So hy sê eintlik, volmaak is iets om na te streef. En as ons nie aan die woord van die Here vasthou nie, dan sal ons nooit na volledigheid bereik nie. En sal ons ook nie ons lichaam in toom kan hou. So hy sê eintlik hier so vir die ouwe, jylle kan nie jou lichaam in toom hou nie, en jylle tong in toom hou nie. Want jy het nog nie tot by volledigheid gegroen. Hy sê, ons allemaal is uit ons eie natuur, ons allemaal struikel, maar as ons in die Here se woord vashou, sê hy, kan ons beweeg na volledigheid, na teleos, na volmaaktheid. Volledigheid is 'n beter vertaling.
So hy sê, so Jakobus se hele doel hier, is om vir mense te sê, julle moet hulle self in toom hou, julle moet, as julle leiers wil wees, moet julle in toom hou, en natuurlik die, die grootste instrument van 'n leier, of iemand wat, wat vir die Here mense wil beïnvloed, doen het met sy tong. Want een van die maniere wat hierdie leraars met mekaar gekompeteer het is, die meer onvolwasse ouens, hulle het mekaar hier vir aangevat in die openbaar, en hulle het baie keer openbare debatte met mekaar gevoer. En dit was nogal nie noodwendig beskou as sleg, as iemand, jy weet, jy kon baie keer het jy, kon jy, die mense was baie regheid geweest, kom ek sê dit so, en hulle het mekaar sommer direk aangevat, maar het party ouens baie verneinig geraak in hoe hulle tong gebruik het eens mekaar. Jy sien dit toch al, selfs Paulus is verskrikkelijk regheid, ek bedoel in Filippense 3 en 4, en vat hy ouens aan, hy noem hulle kwaadoeners en kriminele, net mense wat verskil met hom, en mense wat, wat vir my harde tyd gee. Maar sy hele punt is, om vir hulle te sê, julle moet julle liggame beteel, en julle tong is van die belangrikste dele van julle liggame. Kom, ons gaan netjie verder, gaan ek ons bietjie reflekteer oor vers 3. Vir perde sit ons 'n stang in die bek, en dan gehoorsaam hulle ons, het ons hulle hele liggaam onder beheer. Dink ook maar aan skepe. Al is hulle baie groot, en al is die winde wat hulle aandryf baie sterk, word hulle toch met 'n baie klein roerkie gestuur, net waarin die stuurman wil. So is die tong ook maar 'n klein liggaamsdeeltjie, en toch het hy groot mag. 'N klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek. So Jakobus se punt is, ouens, as julle leraars wil wees. Nou, kom ons vertaal net 'n bietjie die woord leraars na 'n gewone praktyk toe. Dit gaan hier oor enige iemand wat wil invloed uitoefen. Enige soort van invloed. Jakobus se punt is, as jy dit wil doen, dan wil jy eintlik geestelike leiding neem. En dan moet jy een ding kan beheer. Jy moet jou tong beheer. Jy moet seker maak jy maak nie droog met jou tong. En nou Jakobus slaat hierin in 'n baie belangrike ouwe Nuwe Testament tradisie rondom taal en die tong spesifiek. Jy kry dit weer eens in Spreuke, baie, baie plekke. Ek het nou al eintlik genoem Spreuke 27:12-27:10, waar die Spreuke skrywer sê, dat as 'n dwaas stil bly, dan kan selfs hy aangesien word vir 'n wyse. Dit gaan baie oor die wyse bring lewe met sy woorde. Die dwaas vernietig met sy woorde. Die Jode, Jakobus skryf hier aan Joodse ouens wat versprei is reg oor die wêreld, vir die Jode was taal by definisie heilig. Taal was heilig. Selfs wanneer 'n ongelowige dit gebruik. Taal is by definisie heilig. Hoekom? Omdat hulle geglo het God het geskep deur middel van taal. Genesis 1, in die begin het God die hemel en aarde geskep, en dan op die eerste dag het God gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. So God het geskep met taal, en daarom is taal 'n baie, baie heilige ding. Hoe jy met jou woorde omgaan, is 'n heilige, heilige ding. Jy kan nie sommer net maak met jou woorde wat jy wil nie. En dan kom ons bijvoorbeeld in die Nuwe Testament, sien ons in, miskien kan ons eerst net so'n bietjie die wet gaan, net of jy 'n bietjie in die context van Johannes in te bring. Bijvoorbeeld, kom ons vat het tekst soos Exodus 21. Exodus 21, 17, 15 en 17, staan daar wie sy pa of ma vloek moet doodgemaak word. Dis terrible. Dit is die tyd van die wet gewees, dit het ouens gestenig in daai tyd. As jy jou ma of pa met jou tong beledig het, dan het jy jou gestenig. Dis 'n sonde, jy kan nie sommer net, jy weet, dit sekere taal teenoor jou ouers gebruik nie. Dit is a terrible ding. In Spreuke 31, dan praat die spreekeskrywer van vir wie dit benede is om sy ma of pa te groet, of vir wie dit benede is om sy pa of ma reg te hanteer met hulle taal, hulle oë sal uitgeruk word deur roofvoëls en hulle vleis sal opgeëet word. Dis terrible simboliek daai. Maar is om te sê, taal is belangrik, hoe jy jou woorde gebruik, is ontsaglik belangrik. Dan kom ons by die Nuwe Testament, in die Evangelie, vat maar 1, of die met Johannes 1, dan word Jesus word genoem die Logos, die stem van God, die woord,
woord is nie, woord is een van die vertalings, wat jy kan gebruik van logos, maar die jode het nie net, as hulle praat van woord, nie net, excuse, as hulle praat van logos, nie net bedoel woord nie, wat ook verwys na, na jou intellek, jou rede, hulle het verwys na stem, na, na klanke selfs. Met andere woorde, as Johannes sê, Jesus is die logos, en die logos het onder ons kom woon, dan probeer hy sê, Jesus is die stem van God, hy is die voice, hy is die ene wat taal kom vat het, en sy, as jy na hom kyk, sien jy die taal van God, en die woorde wat uit sy mond uitkom, bring lewe. Johannes sluit aan by na Genesis 1 idee, dis waarom Johannes net 7 wonderwerke het, want hy verwys dan na die 7 skeppings daar van God, Jesus, in teenstelling met Matteus, Markus, Lukas, gebruik Jesus lang toespraak in Johannes. Hoekom? Hallo, Johannes wil sê, Jesus is die voice, hy is die stem van God, en Jesus kom weer vir ons wys, dat taal heilig is, en dat ons versigtig daarmee moet omgaan. En dis waarom Paulus skryf dan in Romeine 10, dan sê hy, hoekom iemand tot geloof, as iemand nie vir hom preek nie, met ander woorde, as iemand het nie hoor nie. So vir die eerste eeuwse jode was taal heilige ding vir die Bybel, ek moet dit bysie, ek het dit eintlik by Eugene Peterson gehoor vir die heel eerste keer, ongelooflike theoloog, hy het gepraat oor hoe heilig taal vir die jode was. So, met dit als in achtergrond, dit is wat die traditie waarin Jakobus staan. So vir hom, hy kan nie geloof verstaan, dat daar leraars is, wat in die naam van die Here hulle taal gebruik, dat hulle die gawe wat God vir hulle gegee, die selfe gawe waarmee God die wereld geskep het, waarmee hy nieuwe lewe bring, waarmee hy genesing spreek, waarmee hy mense vry maak, hulle sondes vergewe, dat mense daai selfde medium gebruik, die taal, om mee afbreek te doen aan ander mense, en om God eintlik sy naam deur die monde te sleep. So dit is die hele traditie waarin Jakobus staan, as hy praat oor taal, taal het mag, sê hy. En daarom, as hy verder gaan en praat oor die woord, dat ons die woord moet connect en nie ons eie begeertes moet bevredig, en dit verwys nog daar na die tong. So hy sê, iemand wat in sy eie begeertes net kyk, hy praat sommer net wat hy wil en hy doen sy eie ding, maar hy wat in die woord van die Here vasthou, hy kan die woord van die Here kan sy tong vasthou, dat sy hele lichaam uiteindelijk onder beheer sal wees. En dit is die belangrike ding wat Jakobus vir ons probeer sê. So hy sê dan, as hy sê die tong het soek een groot mag, dan verwys hy weer eens aan die skepingsmag van woorde en van jou tong. Nou hierdie, jou tong het nie magiese krag nie, okay? So kom ons maak nie van taal een bijgeloof. Dit is dood eenvoudige gelowige ding. En daarom is die taal wat ek en jy gebruik, is uiters belangrik. En hy sê vir ons, die taal is so krachtig, God het die wereld geskep met die taal, is eintlik wat hy vir die jode sê. Hy sê, julle weet het. En daarom, net soos wat 'n toom, 'n klein instrumentie is, wat in die bek van 'n perd sit, hy beheer die hele perd. Net soos wat jy 'n klein roerkie aan die skip of 'n boot sit, dit beheer die hele boot, net so machtig as taal. En daarom moet dit ons tot verantwoording roep, om ons seker maak, ons gebruik taal op die regte manier. So kom ons gaan verder met vers 6, dan sien ons, die tong is ook een vuur, so hy vergelyk het nou hier so, ne? Die tong is ook een vuur, een wereld vol ongerechtigheid, die deel van die lichaam wat die hele mens besmet. In ander woord, omdat jou tong en taal so machtig is, as dinge daar verkeerd gaan, dan kan het jou hele lichaam besmet, dit kan jou hele geestelike lewe besmet, want Jakobus hierna verwys, hy praat eintlik hier van een gefrikte tong, met ander woorde, aan die een kant probeer die lewe bring, omdat jy 'n leraar is, maar aan die ander kant bedinge sê, die arme ander leraar, so dier hulle sleg te sê, dier mense hulle swadder, achter hulle rug, het jy eintlik uit twee werelde uitleef, nie net uit een, jy leef nie uit Godse wereld, jy leef eintlik uit twee werelde, of jy probeer uit twee werelde gelyk leef, maar hy sê, die basis van dit, vir die gefrikte tong, is eintlik, kom by die helheid, ons sien het nou. So hy sê, dit steek die hele lewe, dit is die middel van vers 6, ne? Dit steek die hele lewe, van die geboorte af, tot die dood toe, aan die brand,
en self word het uit die hel, aan die brand gesteek. So hierso, hierso sê hy dit, hy sê om die tong so te gebruik, op hierdie manier is so destructief, is so vernietiger. Jy moet nie net dink, jy vernietig die ander mense, wie se naam jy beswaar, jy vernietig jouself wanneer jy dit doen. Want jy, daar's 'n giftigheid, wat nog in jou binneste is, wat jy probeer gebruik om ander ouens mee sleg te sê, hulle te ontmagtig, of hulle te verneder, maar uiteindelik gaan dit jou ondergang beteken, want daai toksisiteit, daai giftigheid is binne in jou. Hy sê, dit gaan jou vernietig uiteindelik, en dis waarom hy sê, dit gaan jou hele, dit gaan jou dit door die dood doen, en self word het met die hel in die brand gesteek, en dan sê hy, alles wat loop, vlieg, kruip, of zwem, elke soort dier, is al deur die mens getem. Maar geen mens kan die tong tem nie. Dis 'n rustelose kwaad, vol dodelike gif. So hy probeer hier vir hulle wys op die onnatuurlikheid daarvan, om uit twee monde uit te praat. Om dit wil sê dat jy 'n Christen is, dat jy 'n gelowige is. En hy praat natuurlik van dwaalleraars ook, né? Dwaalleraars word geken in die vrug wat hulle toon. Dit beteken nie 'n dwaalleraar of liewer 'n gewone volwasse leraar maak nie ook foute nie. Natuurlik maak hulle foute. Maar daar's 'n consistency, 'n algemene consistency by hulle, dat die vrug van die gees al hulle grond gevat het. So hy sê nou vir hulle in vers 7, hy gaan nou weer eens in die diereryk toe, né? Hy sê vir hulle, wie, kom ek verduidelik jy met die diereryk. Hy sê selfs in die diereryk gebeur dit nie. Hy sê selfs die diere is deur die mens getem. En dit sê in vers 9, kom ons gaan alle vers 8 toe, nou verder gaan hierdie vers 8. Maar geen mens kan die tong tem nie. Dis 'n rustelose kwaad, vol dodelike gif. Met die tong loof ons die Here en Vader, en met die tong vloek ons die mense wat as die beeld van God gemaak is. Uit dieselfde mond kom lof en vloek. My broers, so moet dit nie wees nie. So hy praat hier van die gefrikte tong, né? Die gefrikte tong soos 'n sangetjie wat met die een voet in die koninkryk probeer staan en jou ander voet is jy besig om geweldige skade te doen. 'n Fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars water en brak water opborrel nie. 'n Vyeboom, my broers, kan tog nie olywe dra of 'n druiwestok vye nie. 'n Brak fontein kan mos nie vars water gee nie. So hoekom gebruik jy hierdie voorbeeld? Hy gebruik die diereryk, die ganse natuur, die diereryk sowel as die planteryk om te sê nie is in die diereryk gaan dit so nie. Hy sê dink 'n bietjie daaraan. Hy sê as jy 'n wat 'n voorbeeld gebruik hierso, hy praat van 'n fontein. Hy sê fontein het tog nie twee soorte water nie. Hy het net een soort. As die fontein se identiteit is dat hy se fontein moet vars water en gee hy net vars. Hy gee nie ander goed nie. En as dit 'n brak water is, dan gee hy net brak water. Hy kan nie al twee gee nie. Hy sê dit soos met 'n vyeboom. Hy sê as jy goeie vye uit die een boom kry, dan kry jy nie dieselfde boom sommer vrot slegte vye ook nie. Hy sê dit werk nie so nie. So Jakobus is hier baie sterk besig om aan te sluit by Jesus in veral die Matteus evangelie. Want uiteindelik by die Matteus 12 en Matteus 15 praat Jesus oor 'n boom, hy sê 'n goeie boom dra goeie vrugte, 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Boom word hieraan geken aan sy vrugte. So dit is eintlik die punt. As jy gemengde vrugte dra, is dit nie 'n teken van 'n gemengde boom nie. Dis 'n teken van 'n slegte boom. Dis eintlik wat Jakobus hier probeer sê. En hy sluit hier aan by Jesus se hele ding van 'n innerlike spiritualiteit versus 'n uiterlike spiritualiteit. Want Jesus het die fariseer teologie het hy gevat wat eintlik 'n uiterlike teologie is waar jy klop reëls en dogmas bou rondom jouself en weet maar dit verander nie regtig jou hart nie. As Jakobus hier besig om te sê wie wat 'n goeie boom jy moet 'n goeie mens wees. As jy 'n goeie mens is, dan sal jy goeie vrug lewer, jy sal goeie woorde sê. Trouwens, Jesus sê dit self in Matteus 12 wanneer hy praat oor daai ding van 'n vrugte 'n boom. Dan sê hy en wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Want anders word Jakobus is ook besig om te sê, hy sê wie wat jou hoe jy jou tong gebruik sê iets oor jou binnekant. En dit beteken as dit wys jou binnekant is so sleg dat jy ander mense beledig, dan moet jy weet jy gaan jouself uiteindelik vernietig. Dit is nie 'n goeie ding hierdie. Onthou hierdie is 'n stuk wysheid. Wysheid literatuur probeer eintlik vir jou sê nie so seer hoe jy in die hemel kan kom nie. Dit ook is deel van wysheid en jy sien dit ook
in die rest van Jakobus. Wysheid gaan daaroor dat jy 'n goeie lewe leef met insig hier en nou. Wat anders hy beweer vir die mense sê julle gaan hel toe. Dit kan dit uiteindelik insluit. Met as jy so met jou tong leef en daar's jy voel geensins jammer daaroor en jy gaan net aan mense vermaan jou maar jy kan net aan jy stel glad nie belang in bekering nie. Maar jy sê jy volg Jesus, dalk mag jy Jesus nie regtig volg. Dalk is dit wat dit beteken. So Jakobus probeer hier vir die ouens sê julle moet kyk na binnekant. Julle moet julle oordraai na binne toe want dit beteken daar tier ongiere goed in julle binneste as julle gefrikte tonge. As julle uit 'n gefrikte tong uit praat. OK dan gaan hy verder in vers 13. Dan sê hy is daar 'n wyse en verstandige mens onder julle? Onthou dit gaan nie oor wysheid, né? Jakobus skryf oor die wysheid. Hy sê dan moet hy dit toon. So hy sê wil julle graag wys wees? Want hy sê 'n wyse persoon, so hy sin speel eintlik 'n bietjie sarkasties, maar tog met groen erns op hierdie leraars en mense wat dink hulle is wise met hulle tonge. Want hoekom sal jy 'n groot bek hê? Jy dink obviously jy weet iets. Jy dink obviously jy is slim. Jy dink obviously jy is wise. En hy sê vir hulle, as jy wil wise wees, kom ek sê vir jou, wat beteken dit om wise te wees? Hy sê, jy moet dit aantoon. Jy kan nie net vir mense sê kyk hoe slim is ek, en kyk hoe baie weet ek. Jou lewe moet dit wys. Dan moet hy dit toon deur sy goeie gedrag en deur dade wat van nederigheid en wysheid getuig. So Jakobus probeer hier sê die vrug van die gees wat van nederigheid deel is, dis ware wysheid. As jy 'n wyse mens wil wees, leef dan soos wat Jesus wil hê jy moet leef. Nie om gered te word nie, om te kan wys wees, om 'n wyse lewe te kan leef. Natuurlik moet jou vrug van die lewe ook pas uiteindelik by jou redding. En dan sê hy vers 14, sê hy terwyl daar bittere naaiwer beteken, dis eintlik 'n slegte vorm van jaloesie, né? Naaiwer. Terwyl daar bittere naaiwer en selfsug in julle harte is, moet julle nie daarmee spog dat julle wysheid het. So hy sê, wat veroorsaak dat julle ander mense beledig en skinder oor ander mense en jaloers is oor ander mense? Wat veroorsaak dit? Hy sê dis nie jou wysheid nie. Hy sê dit jy praat nie die waarheid nie. Dis wat 'n leraar moet doen. Iemand wat vir die Here wil opstaan. Enigiemand wat wil geestelike invloed uitoefen, jy moet staan vir die waarheid. So as jy die waarheid gebruik en as jy taal gebruik of ander mense wys hoe slim jy is en dom die ander persoon is, dan sê jy stupid, sê Jakobus. Ware goddelike wysheid getuig van nederigheid. En dan sê hy vir in vers 15 sê hy, die soort wysheid kom nie van bo nie, maar dis aards, sinnelik, demonies. Want waar naaiwer of jaloesie en selfsug is, kom daar wanorde en allerlei gemeene dade. So hy probeer sê dat as jy vir die Here wil leef, dan moet jy dieselfde nederigheid hê wat Jesus gehad het. Dat hy uiteindelik sy lewe vir ons gegee het en dat hy homself ten volle vir ons gegee het. Vers 16, want waar naaiwer, ek klaar dit gelees, vers 17, maar die wysheid wat van bo kom, is allereers sonder bybedoelings, met ander woorde, dis opreg. Jy wil nie, jy hoor nie so skyn voor, of jy het nie twee motiewe nie, jou motief is nie, okay, ek wil dit vir die Here doen, so dat ek my gewete bietjie kan sus, maar die ander kant wil dit ook al, dit is ook goed as ek my eie naam bou, maar die tweede gedeelte van die motief raak groter as die eerste een. En sodra jy dit oor jou begin gaan, dis wanneer jy ander mense begin beledig. Dis wanneer jy begin skinder. Dit gaan eintlik nie oor hulle nie, dit gaan oor jou. Dis jy wat te veel van jouself dink. Dis jy wat nie die oggend voor die spieël gestaan het en die waarheid van jouself raak gesien het. Dit is jy wat waar eintlik gaan vergeet van daai mense wat jy probeer beledig. Okay, kom ons lees net weer vers 17, maar die wysheid wat van bo kom is allereers sonder bybedoelings. Met ander woorde, die idee eintlik daarso is dit is te skoon, te suiwer, is wat Jakobus daar bedoel. En verder is dit verliewend,
vredelievend, inskikkelijk, bedagsaam, vol medelee en goede vruchten, onpartijdig, oprecht. So hy sê, as jylle wil wijs wees, as jylle as beïnvloeders wil optree, as jylle graag die wereld een betere plek wil maak, as jylle vir die Here wil leef, dan moet jy weet, dan is dit die jou leven moet lyk. Dit moet vredelievend wees, inskikkelijk, bedagsaam, vol medelee, jy moet aan oor verstaan waar ander mense met dank om, jy beleeg hulle nie, beledig hulle nie, sorry, onpartijdig en opreg. Hierdie wijsheid bring jou in die regte verhouding met God, en jy moet het gebruik om vrede te maak. So, ek dink aan my Matthäus, en ek die salig spreekinge, die van julle wat die oosterlig sal weet, die e-mails wat ons in die oggend kry, skryf my collega's tans oor die salig spreekinge. En een van die salig spreekinge sê, geseend is hulle, geseend is die vredemakers, want aan hulle behoort die koninkryk van God. En dit is wat Jakobus hierna terugverwys, hy probeer sê, wie as jy wys is, en as jy die regte karakter het, en as jy regtig 'n leraar is, of enige soort van persoon, wat vir die Here wil invloed bring, dan beteken dit, jy gebruik jou invloed om vrede te maak, nie om mense aan te hits teenoor mekaar, al is het hoe subtiel, en al is het, al doen jy dit hoe slim, en al dink jy meeste mense kom het nie achter nie. Hy sê, dit is 'n belangrike ding, jy kan jou verhouding met die Here skade doen, as jy dit gebruik met bybedoelings. Daarom, herstel nie met jou verhouding wie jy met die Here. Want die Here glimlag nie oor jou lewe, wanneer jy doen wat jy doen nie. So gebruik jou invloed om jou vrede te maak, om mense dan eerder by mekaar te bring, en nie om mense weg te dryf van mekaar. En weet, vriende, jy kry regtig sulke mense. Jy kry sulke mense wat, jy weet, hulle, jy praat nie lank met hulle, dan vind hulle fout met iemand anders, maar is nie blatant nie. Jy weet, hulle sal baie verskoning maak vir hoekom hulle daai persoon noem, of wat ek al, of hulle sal net 'n subtiele vraagie vraag, nie as iets lelik sê nie. Jy weet, net 'n subtiele vraag vraag oor daai persoon, wat jou nie dink sit oor daai persoon se karakter. En Jakobus sê, jy doen dit nie. Taal is heilig, kom van God af. Taal is goddelik. Die Here oefen sy invloed uit met taal. Jesus word genoem die stem van God, die logos van God. En as jy in daai tradisie wil speel, as jy in daai type game wil speel, in daai liga, dan moet jy taal nooit gebruik om andere mense mee af te breek. Gebruik het om die waarheid te praat. As jy jou collega uit wat sonde gedoen het, gaan praat met die collega, praat met hom, want dit is ook deel van die wysheid. Moenie agter iemand praat, praat met hom. En dis 'n belangrike ding. Ek onthou toe ek by Oosterlig aangesluit het, toe het Niels Miller vir my die een ding gesê, ons het sommer net so lekker gesit en kuier. Toe sê hy vir my, weet jy, hy wil het een ding van my vraag, hy het van my collega's gevra, voor ek daar gekom het, en hy wil het vir my ook net vraag, hy sê vir my, moet nooit achter my rug praat nie hoor, praat met my. Met ander woord, as jy iets het, wat ek nie recht doen nie, of jy verskil met my, kom sê dit asseblief vir my, en met my, maar moet nie achter my praat. En ek dink dit so waar, ek vraag dieselfde van mense, praat asseblief met my, maar moet nie achter my praat. En ons weet hoe vernietigend dit is. As jy al aan die ontvangkant was, as jy al een beneficiary was, ontvanger van, daarvan dat jy later achterkom, mense kyk jy so snaaks aan, en mense is bezig om achter jou te praat, maar jy weet nie wat jy aangaan. Later weet jy net, jy naam word een bykie beswaarder en so aan, maar jy weet nie wat jy aangaan, hoekom is dit so nie. Maar dit is sleg. Dit is vir die slegste belewenisse wat een mens kan hee. En dan slaan Jakobus nou verder nog hierdie die hele gedeelte in van die hele ding van die innerlijke jy weet, waar kom jy goed vandaan, in hoofstuk 4 vers 1, dan sê hy vir hulle, dis nou Jakobus 4 vers 1, hè, dan sê hy vir hulle, waar kom die stryd vandaan? Waar kom die risies on julle vandaan? Ek is so stopgeus daar, hy vraag die vraag, ek is julle in stryd met mekaar, hier is risies wat plaasvind, hoe, jy weet, waar kom het vandaan? Maar kom, ons kyk in die tweede helfte van die versie. Hy sê, kom het nie van julle selfsugtige begeertes wat gedurig binnen in julle voed nie? So hy sê, wie wat? Daai risies, as julle in 'n risie is,
Was ons dat is het baie maklik om te sê, ja maar hy, ja maar sy, jy weet, ja maar sy dit, wow, sê Jakobus, wow, dit gaan. Dit kom binne jou uit. As jy iemand anders beledig, as jy iemand anders sleg sê, maak nie saak of jy die eerste ouers wat reageer, of die tweede persoon wat jy reageer op iemand anders se verneem nie. As jy so optree, beteken dit kom uit jou uit. Dit kom uit 'n giftige binneste. So jy het jou gif binne in jou net 'n bietjie onderdruk die hele tyd. En nou dat iemand jou onderdruk sit, nou pop het dit uit. Hy sê, dit kom van binnen jou af. Hy sê, want jy het selfsugtige begeertes. Nou in hierdie opsig, wat is selfsugtige begeertes het hulle? Om hulle self op te hef. Om beter te lyk in ander mense se oë, as wat jy self weet jy regtig is. Hy sê, dis die begeertes. En dit kom van binnen jou af. Moet nooit ander mense blameer daarvoor. Jy weet wat, dis iets van incredible hoe wys die Bybel oor hierdie goed is. Weet julle, as jy vandag kyk na wat sielkundige sê, maatskaplike werkers, coaches, besigheidsleiers, sê almal vir jou, dat, gebaseer op Viktor Frankl se, van sy idees, Man's Search for Meaning, julle weet, Viktor Frankl was in die konsentrasiekamp tydens die Tweede Wêreldoorlog, en hy het verskriklike dinge om sien gebeur, en hy daarna het hy met mense gepraat oor hoe kry jy betekenis in sulke moeilike tye, in sulke swaar tye, en het hy gesê, het een baie belangrike ding gesê, hy het gesê, as jy beleef iemand nail jou, iemand maak het vir jou moeilik, hy sê, diere het nie 'n keuse nie, as diere bedreig voel, as die volgende stap, hulle val aan, hulle regeer uit daai vernein, uit daai pyn wat hulle beweeg, maar Viktor Frankl sê, hy sê, het werk so met die mens, hy sê, die mens het intellect, die mens kan ding vir hom of haarself. Hy sê, as jy hier kwaad gemaak word deur mense, en hier is jou moontlike reaksie, as jy tussen die kwaad word, of liever mense wat jou kwaad maak, en jou reaksie is daar gaping. En daai gaping is jou keuse. Dis wat ons anders maak as diere. Jy het 'n keuse. En daai keuse kom van binne af. En dis wat Viktor Frankl gesê. Hy het gesê, hy het agtergekom dat nazi-soldate kan extern enigiets doen aan hom, maar dit wat binnen in hom is, kan hulle niks aan doen. Daai is syne, en hy het 'n keuse, of hulle gaan lief hê, of hulle gaan haat, die selle van Corrie ten Boom, Corrie ten Boom het die selle vertel van die Tweede Wêreldoorlog. Ek bedoel, al haar familie is dood, haar pa, haar broers, haar sissie, wie sy baie close was, en maar na die Tweede Wêreldoorlog pak hierdie tannie haar tassies, en sy travel die wêreld vol, vertel van die mens, van die genade van die Here, en sy vertel hoe sy een aand, ek dink iewers in Europa, doen sy 'n praatjie, en in die gehoor, sit daai offisier, die nazi-offisier, wat in die konsentrasiekamp hulle bevelvoerder was, en wat verantwoordelik was vir die dood, van 'n groot deel van haar familie. En hy kom na die tyd vorentoe, en hy steek sy hand uit, en hy vra vir haar, vergewe my. Sy sê op daai oomblik kom als binnen haar tot opstand, maar sy besef toe, die krag en die mag om die persoon te vergewe is binnen in haar. Die gees van die Here kan haar hierdeur help. Sy het 'n keuse, sy hoef nie te haat nie. En dit is in 'n groot mate, vandag word hierdie type sosiologie wil ek amper sê, en hierdie type sielkundige wysheid, word oral vertel en oral verkondig en oral gepropageer as dis hoe die menslike siege werk. En vrienden, hier sê die Bybel het al voor, jare terug, dat dit so is. Hierdie goed kom van binnen onsself. En dit kom uit ons selfsigheid. En dan sê Jakobus in vers 2, julle wil dinge hê. Wow, dis een goeie opsomming van die begeerte. Wat sê ding is die begeerte? Jy wil iets hê. Maak nie saak wat dit is nie. Ons kan selfs partykeer goeie dinge wil hê. Maar partykeer wil ons goeie dinge so graag hê, dat dit eintlik alles oorneem, en dat ons daardeur uiteindelik mense seer maak. So daai wat begeerte dat ons wat ons wil hê, kan 'n obsessie word. En Jakobus sê, julle wil dinge hê. Dis die probleem. Dit is van die begin af die probleem van die mens, om van Genesis 3 af, die slang het vir Adam en Eva gesê, het die Here regtig gesê, hulle mag nie van daai boom eet nie, of hulle mag nie van die bome eet nie, en hy het hulle laat begeer om te hê, wat hulle nie gehad het nie.
En daarom is tevredenheid so verskriklike belangrike waarde in die Nuwe Testament. Om tevrede te wees. Lukas 3, dan vra die ouens vir Johannes die Doper, die soldate kom vra van wat moet ons doen? Dan sê hy, wees tevrede met wat jy het. En moenie iets met geweld onnodig van iemand afvat nie. As jy twee hemde het, gee die een vir iemand anders. Maar wees tevrede met wat jy het. Tevredenheid is ontsaglik belangrik. Stephen Joubert sê rukkie vir my, so rukkie terug, toe praat ons oor besigheidskontrakte, wat ek en hy nou altyd by sekere besighede het, en wat hy onder andere het by verskeie gemeentes ook. Ons praat so 'n bietjie oor finansies. En hy sê eendag van weer, Rolf, ek het net by myself hierdie vrede gemaak. Ek het vir die Here gesê, wat ook al gebeur, of 'n kontrak kanselleer word, of nog een bykom, wat ook al gebeur, dis okay. Dis okay. Ek is happy. Ek is tevrede. Ek sal het vat, soos wat het kom. Beteken nie, jy wil nie graag weer probeer om 'n nuwe kontrak te kry nie? Ja, natuurlik kan jy probeer. Maar is okay. So lewe altyd so, dat jy nie soveel goeie so graag wil hê dat jy eintlik skade doen deur jou begeertes. Ons moet begeer. Die Here het vir ons begeertes gegee. Maar die doel van begeertes is om ons te wys na God, wat eintlik ons ultimate begeerte behoort te wees. Die Here is die bron vir ons begeertes. Ons begeer nie al slegte dinge, ons begeer partykeer kos. En ons het kos nodig om te eet, maar as jy kos te veel begeer, dan veraf God jy kos, jy word vet en oorgewig en jou brein word klein, jy ontwikkel 'n dinosaur effect, praat al nou van die mediese wetenskap, groot lyf, klein breintjie. Hulle sê agter as 'n groot koneksie tussen jou oorgewig wees en jou intellektuele kapasiteit. Jou intellektuele kapasiteit neem af. Hoe meer oorgewig jy raak. Nou, dit speel in wat Johannes sê, wat Jakobus sê, as ons te veel begeer, vernietig het ons. So ons kan selfs die regte goed begeer, maar dit op 'n verkeerde manier begeer. So hy sê julle wil dinge hê, maar kry dit nie. En wil aan moord pleeg. Julle is jaloers op 'n ander man se goed. En julle kan dit nie in die hande kry nie en dan maak julle risie en beklei julle. So hy probeer vir hulle hier sê dat julle moet die goeie begeer. Hy kom eintlik net in die hoofstuk 'n bietjie verder, 'n bietjie beter daarop uit. Julle moet die goeie begeer. Julle moet julle begeertes na God toe draai. En dan sê hy julle kry nie omdat julle nie bid nie. Nou, hierdie is van die coolste ding. Hy sê, as jylle enigszins iets wil hê, as jylle enigszins 'n begeerte het om vir vervulling in jylle eie lewe na iets spesifiek, dan vat jy nie met geweld nie. Jy rig nie ander mense so dat jylle kan kry nie. Jy vra daarvoor vir die Here. Gelowiges kry wat hulle moet kry deur gebed. Dis al. Natuurlik kan jy gunste vir mense vra. Natuurlik kan jy vir mense sê as jy in moeilikheid is, hulle moet jou help. Natuurlik kan jy. Maar jy doen dit op die regte manier. Jy dwing nie, jy beledig nie ander mense nie. Jy gebruik nie jou tong om te manipuleer om te kry wat jy wil hê nie. Jy laat jouself nie beter lyk of jy laat jouself nie soos 'n slagoffer lyk. Jy weet jy, ek ken sulke mense ook. Ek weet nie of jy hulle sulke mense ken nie. Hulle is of hulle vertel net twee stories. En hierdie een van twee stories is hulle of die held of die slagoffer. In al twee gebruik jy om te manipuleer, om mense te kry, om vir jou te gee wat jy graag wil hê. Hy sê, en as jy bid, sê, dan ontvang jy nie, omdat jy verkeerd bid. Jy wil net jy eie selfsugtige begeertes bevredig. En hier beledig hy die Jode eintlik vreeslik. Want die heidene het daarvoor bekend gestaan, dat as hulle gebid het, hulle het geweet, hulle kan die gode eintlik nooit tevrede stel. So hulle het net gebid, hulle die gode gunsties aangebied en hulle offers gebring, sodat die gode tog net so bietjie moet aandag gee aan hulle, en sodat die gode net so bietjie die goeie goed met hulle kan laat gebeur. So die heidene bid om hulle eie selfsugtige begeertes te bevredig. Dis al hoe hulle gebed gebruik. En Jakobus se punt is, as jy regtig nederig is, en as jy die kruis van Jesus volg, dan gebruik jy nie gebed primêr daarvoor.
Nou, ons mag natuurlijk bid voor ons begeertes, natuurlijk, maar je bid daar altijd onderdanig onder die heerskapie van Christus. Filippense 4, dan sê Paulus, ons kan ons begeertes met danksegging aan God bekend maak. Ons kan ons begeertes aan God bekend maak. Maar as ons dit nie kry nie, neem ons dit nie met geweld of met manipulatie of met een politieke spel nie. Dan berus ons in tevredenheid by wat die Here vir ons gee. So hy sê, julle wil net julle beselfsugtige begeertes bevredig. So hy sê, julle is soos die heidene. Julle is veronderstel om Godse mense te wees, Joodse gelowiges in Jesus Christus. Hy sê, maar en julle beskou julle self as leraars, party van julle. Hy sê, maar julle bid soos heidene. Julle bid net vir jouself. Hy sê, dis nie vir ons bid nie. As Jesus in Johannes 16 sê, alles wat julle in my naam vra, sal ek vir julle gee. Weet julle wat beteken dit? Dit beteken, as jy iets in Jesus' naam vra, dan beteken dit, jy vra iets vir God, wat jy weet, dat as Jesus in sy vlees, hier saam met jou was, en hy sou saam met jou bid, sou Jesus ook hierdie goed gevra, vir sy eie koninkryk. Met ander woorde, ek vra dit nou in Jesus' naam, ek vra dit namens hom. Dis wat dit beteken, as ek dinge namens Jesus vra, dan gee dit vir my. En dit is wat Jakobus eigenlijk hierop sin speel. As hy sê, julle bid nie om julle eie selfsugtige begeertes te bevredig. Hy sê, bid in Jesus naam. Want dan word bid vir sy koninkryk. Bid dat mense tot geloof sal kom. Bid opreg. Bid dat jou karakter sal groei. Bid dat ander mense met mekaar in vrede sal leef. Bid dat mense met God sal versoen. Dat mense met mekaar sal versoen. Mense met die natuur sal versoen. Gebruik jou gebed om nie jou eie selfsugtige begeertes te bevredig nie. Maar met God te connect, om een verhouding met God in stand te hou. Dis ook om Jesus sê in Matteus 6, dan sê hy, van moet nie allerhande woorde goed gebruik, hoe woorde is met God praat, en hy sê, God weet al klaar wat hy nodig het, nog voor iets van vrou. Nou, wat is sy punt daarmee? Jesus' punt daarmee in Matteus 6 is, gebed gaan nie oor vrou nie. As gebed gaan oor vrou, dan maak gebed eintlik nie sin nie. Hoekom nie? Want die Here weet anyway reeds wat hy nodig het. So is hy eintlik nodig om vir iets te vrou, as hy reeds weet wat jy nodig het, so hoekom bid jy dan, is die vraag. Dit is een goeie vraag. Ons bid vir twee redes. Ons bid om die Here te verheerlik, om ons verhouding met hom in stand te hou. Ons bid vir sy koninkryk, en dan, tersiair, nie as sekundair, die tersiair bid ons vir ons eie dagelikse nood en behoeftes. Nie net allerhande begeertes, nood en behoeftes, ons mees basisse behoeftes, jy sien daar gebed met onze Vader. Ons Vader, wat in die hemel is, verhouding met God, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Dit is koninkryksgebede. En dan, gee ons vandag ons dagelikse brood. Lei ons nie versoeking, lei ons nie versoeking, maar verlos ons van die bose. En vergewe ons ons sonde soos ons die vergewe wat teen ons oortree. Dit is die prioriteitslys van ware gebed. So, Johannes sê, hulle moet nie gebed gebruik soos die heidene nie, gebruik het soos goeie gawe Christen gelowig is. Hy sê, vers 4, weet julle nie, julle ontrou is, dat vriendskap met die wereld, vijandskap teen God is nie. Jo, hier vat hy dit nou mooi saam. So hy sê, julle moet julle gefrikte tonge, julle wat in twee wereld tegelijk wil staan, besef jy nie, dat jy kan nie vriende met God wees, en vriende met die waardes van die duivel, van die wereld. Dit is eigenlijk wat hy probeer sê. Hy sê nie, jy moet nie die kultuur liefhê, of dinge wat in die kultuur gebeur, of mooie dinge nie, dit is nie wat van hy praat, hy bedoel die waardes van die wereld. Hy sê, jy kan nie, sê jy het God lief, met die wereld ook lief. Johannes sê dit ook vir ons in 1 Johannes 2, die van vers 15 tot 17. So hy sê, jy kan nie al twee speel nie. As jy die Here ken, dan dien jy hom en hom alleen, en dis die richting van jou lewe, en ja, in die richting, gaan jy een foutie maak, gaan jy ook onvolmaak wees, jy gaan ook oor die touw trap en val, maar in jou nederigheid gaan jy opstaan, jy gaan oor vergifnis vra, jy gaan aangaan, dis ok, dis fine, maar jy kan nie intentioneel al twee kante speel, dat is nie een regte Christen nie, is wat Jakobus eintlik sê, jy moet jou hart, moet jy suiwer maak. Hy sê, dis die tweede gedeelte van die vers 4,
Wie een vriend van die wereld wil wees, wees daarmee dat hy een vijand van God is. Ja, radikale taal hierdie. Vers 5, of denk julle dat die skrif sonder rede sê, dat God die geest wat hy in ons laat woon, heeltemal vir homself lê. Hy verwys hierna, of hy sinspeel te mis op die traditie, wat geskep is deur die tweede gebod in Exodus 20, en waar die Here sê, ek eis onverdeelde trou vir die wat my lief het. So die Here eis hy is jaloerse God, hy in sy verhouding, nie soos wat jy met 'n lover, 'n verhouding met 'n huwelik staan, moet jou hart volledig aan jou vrou behoort, en haar hart volledig aan jou behoort. Daar is nie plek vir affairs nie, jy kan nie vir jou vrou met 'n bietjie van jou gee, vir ander vrouens gee ook 'n deel van jou romantiese liefde nie. Jy kan nie. Die Here is jaloers, hy eis alles vir ons, ons totale hart. Nie perfektheid nie, maar hy wil ons harte hê. En dit is wat Jakobus, waar Jakobus verwys, hy sê in vers 6, maar die genade wat hy gee is nog groter. Hy sê, God weerstaan die hoogmoediges. Weerstaan is eintlik, hy verwys hier na Spreuke 3, Spreuke 3 vers 34, wat sê, God haat, daar sewe dinge wat God haat, die eerste is oë, wat straal van hoogmoed. Daar staan met ander woord eintlik, God is teen die hoogmoediges. Die Griekse woordjie anti, word daar gebruik. Anti beteken teen. Hy is teen hoogmoediges, maar aan nederiges gee hy genade. Dan as nederige mense kom en sê, ek is onvolmaak, ek het foute en so, die Here sal, sy hart sal altyd net so groot oop wees vir jou. Altyd. Al maak jy wat se fout, al maak jy 'n gruwelooslike fout, wat terrible gevolg het. Wees net nederig daaroor. Kom na die kruis toe. Die Here se hart sal altyd, altyd vir jou oop wees. En dan sê hy in vers 7, onderwerp julle dan aan God. So hy sê, dis wat hierdie dwaalleraars nie doen nie. Hulle onderwerp hulle self nie oordentlik aan God nie. Hy sê, staan die duivel teë, en hy sal van julle af wegvlug. So as hierdie begeerte kry, om sommer die dinge te begeer, en dinge te pursue, net bloot wat hy van hou, as hy staan dit teë. Nader tot God, en hy sal tot julle nader, maak nie saak hoe skyn heilig hy was op hierdie stadium nie. Nader tot die Here, en hy sal tot julle nader. Was julle hande, sondaars, sy reinig julle harte, heigelaars. Heigel, die woord vir heigelaars in Grieks is Hippokrates. Hippokrates. Hippokrit, né? Dit is daarvan afgelei. Dit beteken, dit is die woord vir akteur. 'n Hippokrat was 'n akteur gewees. Hy moenie akteurs wees nie. Moenie rolle speel wat nie regtig bedoel nie. Hy sê, so julle akteurs, julle wat double-minded is, wat gefrikte tong en gefrikte hart het, gefrikte tong sê hy, is eintlik 'n teken van 'n gefrikte hart. Hy sê, dit is sleg. Hy sê, bekla julle ellende, treur en huil, laat julle vrolikheid en rou verander, en julle blydskap en droefheid, onderwerp julle in nederigheid voor die Here, en hy sal julle verhoog. Verhooging is nie jou werk. Jy verhoog nie jouself. Dis die Here se werk. Jy verneder jouself, soos wat Jesus gedoen het. Kyk Filippense 2. Jesus het homself verneder en die Vader het hom verhoog. En dit is so 'n bietjie die agtergrond van dit waaroor Jakobus praat. Soos hy sê, "Beklaar jou ellende, treur en huil, wat jy die vrolikheid en rou verander." Dan insinueer hy dat nederigheid is die sleutel. Hy sê in plaas van om kokkie te wees, en mense te beledig, is beter dat jy huil. Dis beter dat jy unhappy is, en dat jy ten minste weet, jy maak God droog. Dis beter, jy weet, dat jou danige blydskap wat jy het om verkeerde redes, dat het ieder verander in droefheid, so dat jy liever kan agterkom wie jy is, en hoe nederig jy veronderstel is om te wees, so dat die Here jou sondes kan vergewe, en so dat jy ware blydskap kan aanneem. So hy sê, as jy wil kokkie wees, oor wie jy dink jy is. Jy weet, vra liever die Here dat hy jou hartseer maak, maar hartseer oor jou eie sonde, oor jou eie droog maak, oor jou eie gemors. En dan sal jy, dan sal die Here jou verhoog. Vriende, so dis dit, ons het 2 minute oor, ek sien ons nog geen vraag nie, ek wil net by jy hier regtig aansluit, jy moet regtig nie skaam is om vraag te vraag nie. Dis baie lekker as mense vraag vir jou hoop, jou goed sak af van jou kop na jou hart toe, wanneer jy eintlik regtig begin vra. En die vraag wat jy vra, beloof ek jou, vra die helfte van die mense wat jy ingeskakel is, vra ook daai vraag.
So julle is altyd meer as welkom om vrae te vra. So kom, ek kry ook 'n beurt om te bid en dan bid ek vir ons en dan kan jy net weer vir ons alles afsluit. Liewe Here, dankie vir u goedheid, dankie vir u woord weer eens, Here, en ek wil vir u regtig vra, help ons Here om die regte goed te begeer. Help ons om u te begeer, Here. Om u wil te begeer, meer as enigiets anders. Help ons om u voor oë te hou en help ons dat wanneer ons dinge begeer, dat ons dit sal vra deur gebed en dat ons, as ons dit nie kry nie, Here, dat ons sal tevrede wees met wat ons het. Maar dat ons nie goeie sal probeer bekom deur selfverhoging nie, en deur arrogantie, en deur hoogmoed nie, maar deur nederigheid. Here, verhoog u ons asseblief. Help ons om liewer nederig te wees en wag dat u ons verhoog op die regte tyd. Ons bid dit alles, Here Jesus, alleen in u naam en almal kan saam met ons sê. Amen.